hierdie maandagoggend. Goeiemôre. Goeiemôre, daar is ons so stil sluip ons in die voorhuis in vanoggend. Ek het iets wat van 'n tegniese probleem with my little laptop over here. Don't know really what it is. Dis maandagoggend. It's definitely something that will get sorted out, but we will not be late when it comes to our show. Ja. Hoorie Kaufeee, jy het nou iets gesê wat baie interessant is. Yes. En dit is my so asof hierdie maandag so half somber is, stil is. Vandat ek van die huis wegry, selfs die verkeer. Yes. Ek het op 'n stadium toe dink ek is dit dalk 'n vakansiedag. Nou maar nou toe noem jy iets anders. Dit is vandag die groot begrafnis van die koningin. It is an interesting thing. We saw it on the international news coming in. Obviously, the Queen was lying in state. Literally hundreds of thousands of people have gone past her casket and wishing their last respects. And what was really so cool, the last lady that paid the person, the individual that paid her last respect, effectively the last person going past her casket, was a lady who passed her respects twice. So she went through the one way and then she just, and they allowed it. And she was a former Royal Air Force member. And we all know that the Queen was also in the Royal Air Force as a young lady. And that to me just had so much significance in it. And basically what's happening now today is going to be the Queen's funeral. Weet jy wat was ook interessant geweest is dat ek sien hom op Prins Harry. Dat hy toegelaat is om weer sy vol uniform te dra. En dit was toegelaat, dit was vir hom gegeen. Ek het nogal gedink dit is 'n wonderlike gebaar geweest. Jy weet, especially with the developments involving Prince Harry and obviously the royal family. You know, so it's good to see that in moments like this, you know, issues like that can be put aside and let's just continue in terms of respect. Dit is baie mooi geweest en daar's natuurlik baie vrae rondom dit. Een van hulle is of hy nie dalk die koninklike of die familie mis nie. Jy weet, hy het nou gaan doen wat hy wil doen. Hy het gesê ek stap weg van dit af, maar of daar in die binnekringe nie gepraat word dat hy dalk weer gaan vra of hertoegelaat word tot die koninklike familie. En weer sy pligte gaan opneem. Maar dis 'n baie spekulasie op hierdie stadium wat dit dan betref. The thing is this, Dirk, is that, you know, whatever it might have been in terms of, you know, the friction. We don't really know as outsiders, as the public, we don't really know, was that friction coming from inside in terms of the Queen? Because if that's the case after the funeral, all that, I mean, we now have got King, what's his name again? Die koning. Anyway, I'll get to his name now. I'm terrible with names. But anyway, but you know, now that the Queen has passed, the views might change. Ja, dit is waar, nee. Mens maar kyk, ons is so ver weg van hulle wêreld af. Ons in ons klein wêreld, ons klein eiland hierso. Dit is maar net interessant. Ek het nou die dag ook gelees, was daar joernaliste wat gepraat het oor die feit dat daar nêrens enige standbeeld van haar is nie, enige beeld van haar is nie. Nêrens, absoluut nêrens. Wow, I didn't know that. So ek het maar net by myself gevra, is dit nie 'n kwessie van dit word eers opgerig na iemand se heengaan nie. Jy weet, ter nagedagtenis. En ek is seker daar sal seker planne gemaak word dat daar iets vir haar opgerig word, jy weet. So give us your thoughts. Should statues be put in place whilst people are still alive? Should statues be put up at all? That's another question. But an interesting thing about the Queen's funeral today, Dirk, 2 million people. Dis wat ek jou wou gevra het, nee? 2 million people, which is almost the population of Namibia, are going to be flooding into London today. 2 million people. And we'll get the other statistics, something like they're talking about 4 billion people are going to be watching the funeral from worldwide. Ja, dit is ook interessant dat vandag is dit, hulle noem dit 'n bankvakansie, bank holiday. Yes. Maar wat dit eintlik impliseer
En dit is baie goed gestel. Jy weet, all banks are closed for trading, maar as jy nou privaat besigheid kan jy oop bly as jy sou wou. Yes, yes. Maar banke vir daai spesifieke rede is alles toe. Ja. So dis baie interessant en dan voortaan sal hierdie altyd 'n publieke vakansie of 'n bank vakansiedag wees. Yes, in England, bank holidays are common. Ja. Where we would have public holidays, usually in Britain, it's just called a bank holiday. Yeah. But obviously, when it comes to Christmas times and Easter and all that kind of stuff, then it would be referred to as whatever holiday, and a bank holiday. En daar's natuurlik 'n klomp internasionale besoekers daar, wat toegelaat is en wat genooi is. Ja. Veral die van die Statebond. En ek dink dit is 'n wonderlike gebaar, maar dit sal seker een van die grootste geleenthede wees wat ooit gebeeldsaai word in die geskiedenis, as 'n mens dit so kan stel. Ek praat nou van as jy aan enigiets kan dink, maak nie saak wat dit is nie. I remember in the early 80s when Princess Diana married. Ja. Those days here in Namibia, there was no, let's say, call it direct live television, and we kind of had to watch this event via Betamax videotapes, and Dis waar, that happened dis in waar, like dis waar. basically a weekend later. So we were trailing the news as we were going along. Ek sal nooit daai oggend vergeet toe die nuus gebreek het van Prinses Diana se ongeluk nie. Ja. Ek sal dit nooit ooit in my lewe vergeet. And you know what, Dirk? There are so many people, if you go to them and ask them, where were you when Lady died in that car accident? Where were you at that time? Ek kan vir jou presies sê I can tell you exactly where I was. Ja, ek het buitekant my huis gestaan en ek was besig om die swembad skoon te maak. Ja. Daai oggend. En ek was in Luderitz. I was in Luderitz at the carnival. Regtig. Yes. So nou ja, vandag 'n groot geleentheid. Ek weet baie mense gaan dit volg. So baie dankie dat julle intussen net so maandagooggend net so inleiding, net so terwille van die week se gesindheid vir InfoStream gou kom hallo sê. Ja. Jy weet. Very nice. Ons het besoekers gereël vir vandag. Hulle het laat weet hulle kan ongelukkig dit nie maak nie. So we've just postponed. Ja, ons stel dit net uit en ons hoop dat Darryl se dogter word gou gesond. Ons het voorberei om lekker te gesels volgende. Ja. Dan wil ek daarom net vir Claudia dankie sê volgende. Yes. Claudia Marcuzzi. Ja. Sy het vir ons daai heerlike tertjies het sy vir ons gebring. Moet ons hulle gou wys dit gou. Kom ons wys gou. Ja, bring enetjie nader. Dis dit. So Claudia wat Vrydag hier was, sy het vir ons 'n heerlike tert gebak. Nou wil ek net vir julle gou verduidelik. Kaffie kyk net dan. Ek bedoel, right. Sy het vanoggend dit vir ons gebring. Looks suspicious from a distance. Wat noem hulle dit? It's some form of it's a type of a chocolate eclair, but dis wat ek dink. Absolutely. Dis wat ek dink. Is so 'n klein chocolate eclair. These thingies are stunning. So Claudia, well done on this, and I can only recommend all of you to make use of Claudia's services when it comes to making these things. Hulle is gevul met iets hier. Proes is soos 'n vla. Heerlik. So met 'n lekker beker koffie op 'n maandagooggend. En die smalappie van Claudia, baie dankie Claudia. Dis hoe mens maandagooggend moet begin. Thank you for the nice treat, Claudia. We appreciate it. Nou wil ek weer dink sê, Vrydag, daai tert wat ons nog gekry het. Man, ons kan 'n resep plaas. Well, it's a gesê. Sy het hom gestuur vir ons. Fantastic. Ja. We'll be doing that a little bit later during the day. Ja. Ons gaan op InfoStream daai resep vir julle plaas. Nou, hy het nou hier in die yskas beland Vrydagmiddag of na die uitsending. En toe het Vincent kom happie hap, nee, nog steeds daarna. Toe Christo happie kom hap. Okay. Dis toe nou hierso na 5:00 se kant. En wys jou net hoe lekker en heerlik het dit gegaan. Nou ek kan vir jou met alle vertroue sê, daai koek of daai tert was 'n absolute sukses. Vandat ons geproe het en Rousseau het dit geproe. Hy's nou op pad sterkte vir jou. Het daai tert tot en met die laaste krummel. Het hy sy ding gedoen. So Claudia, jy het baie goed van jou taak gegooi en hier vanoggend verras hy ons met hierdie lekker smalappies. Is dit nou nie lekker om 'n maandagooggend te begin? Goed.
Voordat ons na die hooftrekke kyk, wie's vanoggend Ja, hallo, wie ons het 'n saam paar met ons? kommentare en dan gaan Dirk en ek vir julle gou so deur die koerante vat. Ja. And then afterwards we will talk about what it is that we've done over the past week and also weekend, and also tell you about what we've got scheduled for the week. Ja. Very exciting stuff. Karretjies Carsons is op, goeiemôre Karretjies. Pierre Soden is op, môre ouens. 'n Lekker koel vandag. Ja, we're noticing in the weather precisely that what was predicted by the Met Office, that it's going to be a bit more cooler today and tomorrow. No? Gisterand begin en ons hou die blare hier buitekant op effens van 'n wind wat waai. Ja. Maar is definitief ongetwyfeld koel vanoggend, maar nie koud nie. Ja. So. Dan Piet Spies sê goeiemôre uit 'n lekker nat Bloemfontein. Het julle 'n lekker naweek gehad? We had a fantastic weekend. I spent time at Mike Duvenhager's farm in the Kommas Hoogland with a couple of friends. And it was absolutely fantastic. Naam op car hire, Mike Duvenhager. As jy daar buite is, baie dankie vir jou wonderlike plekkie. He's got a fantastic place. You can do your bookings. They've got from little bungalows all the way to fantastic tents, braai areas, anything you can wish for. So yeah, be in touch with Mike Duvenhager. He's really got a very nice spot out there. Ja, ek dink ook so. Dan Maren Retief sê goeiemôre. Karretjie sê Hentie sonskyn met 'n koel wind wat waai. Pierre sê julle twee dikkes kan maar share met 'n ander dikker. Luister jy ou ding. As jy nou vinnig ry dan is jy betyds om nog enetjie te kom. Hy sê dit is nogal onregverdig dat ons alleen dik word. Pierre, het jy beddens vir dik mense? Vir dik mense. Ja. En dis Pierre van Oblivion. Ja, jy's baie welkom. Jy is nog ons sal vir jou hou. En Claudia het gesê asseblief deel. Sy het kom aflewer vanoggend. Sy sê my moet jy sê my Dirkas moet nie jy alleen in die kombuis eet nie, hou vir kaaf. So ons het nog Pierre, maar net vinnig. En dan Wins sê vanoggend Vincent van Rooyen, hy sê maak net seker dat dit almal eclairs is en nie dat ons daar 'n surprise kry nie. Hulle lyk nogal suspicious, moet sê, né? Maar jy mis uit. Jy mis uit, dis regtig lekker. Dit was net die grootste verrassing op maandagooggend. Yes. Dis so 'n soet happie saam met 'n koffie. Ja. Maar in elk geval die is nog. Ons gaan nou nie alles opweet nie, want ons kan. Daar's te veel. So ek gaan gou advertensietjie vat en dan kyk ons na die hooftrek. FJ Logistics. We do road freight, mostly from our neighboring countries. We do air freight, from all over the world. And we even do ocean freight, for those not so easy cargoes. Most of all, we guarantee to always deliver on time. FJ Logistics. Give us a call today. As ons terug And we're back. And Perry says, my bed wat die meeste gewig kan vat is 180 kg per persoon. Okay. That's baie cool. Nee, dis baie. That's very cool. Goed, wat se hooftrek het jy vir ons Okay. eerste May I touch the topic? Yes. And remember, we spoke about this last week, Dirk. Is this whole, and this comes from the Allgemeine Zeitung, the German daily. There we have it, and the article is over here. And effectively, it says in German, NCAA Bestimmungen nicht umsetzbar. What they're basically saying is destinations are these destinations that need to be upgraded. Remember we spoke about? Van die vliegvelde. Yes, that it is practically impossible to do this in terms of what the NCAA is saying. Now, En die beskikbaarheid van geld, die fondse, want dit sal miljoene kos om die lughawens op te gradeer. that is correct. So we have the Aircraft Owners and Pilots Association. Dis reg. They are known as the AOPA. They are now negotiating with the ministry and with the NCAA. And what they are effectively saying that in terms of that, what has been said by the Namibian Civil Aviation Authority of upgrading either all these runways, and we spoke about how many were there, I think. Ek dink dit is soos 86, ek Ja. het van die berigte hierso. And Dis wat- all the wat stats are in gereeld there. gebruik word, ja. Correct. And to basically to conform to standards in terms of this, that this is practically not possible. And that this will affect the Namibian tourism industry to a very, very negative effect. Okay? Ja. Because
What the newspaper is also reporting is that 61,000 passengers that have been transported to these 96 most used runways, 61,000 in 2018 was the total amount of tourists that were flown to these airports. That over the country's wideness, the distances, the vastness, is that this is now, in terms of what the NCAA wants, just not possible. In other words, what the regular wants and what is practically possible, it doesn't go hand in hand. So no, now the tug of war starts. Nee, maar dit verseker en ek is oortuig daarvan hierdie ding gaan in die hof draai want onthou hierdie proses het begin in 2018. Is die eerste keer en toe is daar skielik besluit hierdie maand, Oktober maand 2022 gaan dit geïmplementeer word. Wat beteken as jy 'n lughawe het, maak nie saak hoe groot of hoe klein op jou plaas nie, moet jy aansoek doen vir permit en dan moet dit goedgekeur word. Hier is die probleem met hierdie hele stelsel en met hierdie stelsel wat nou in plek gestel word. Sou die lughawe eienaar, die boer, die maatskappy, wat ook al, nou aansoek doen en die permitte word nie goedgekeur nie, moet die volgende gebeur. Landmeter-generaals moet uitgeroep word. Hoekom moet 'n landmeter-generaal uitgeroep word? Want die regte koördinate van die lughawe, die aanloopbaan, moet op kaarte aangebring word wat internasionaal beskikbaar gemaak word. Okay. Dit maak nog net sin. Ja. Want die loodse het dit nodig om by die landingsstrook uit te kom. Ja. Dis die eerste ding. Dan die opknapping van die fasiliteite self moet dan gedoen word. En dit kan miljoene beloop. Dan moet daar weer aansoek gedoen word. Intussen tyd as jy nie 'n permit het nie, mag die aanloopbaan nie gebruik word. Because it will be actually they would say unsafe. Ja. It will be rendered unsafe and not you cannot use it in any case neither for yourself and or for visitors. Ek weet en anders het dit gesê as jy kyk nou hoe ver plase uitmekaar het is net jagters na Namibië toe alleen. Ja. Wat nou gaan gebeur is die hele proses gaan nou verander. Nou moet mense met padvervoer gereël word. Hier kom die probleem nou. As 'n jagter inkom dat hy sekere tyd gereël, vandat hy land totdat hy gaan jag tot hy terugkeer. Nou moet hy van padvervoer gebruik maak om daai soms 1800 km te ry. Ja. So sy hele tydstruktuur gaan nou verander. Hy gaan nou hier aankom, dan moet hy amper 'n dag en 'n half reis na sy bestemming toe. So alles gaan omgekeer word. Dieselfde met toeriste. So hierdie is nie 'n lekker situasie. It's not cool at all, and the big problem here comes is that, and please understand us correctly when we're making this comment now, should there be an accident, and we hope there is not an accident, but should something go wrong, and that aircraft company, not only the aircraft company, but also the runway owner, could be held liable. Baie verseker. And that is what makes it so difficult. Ja, die land en die opstyg en natuurlik die gebruik van daai lughawe. Dit is 'n ernstige saak. Ek verstaan dit heeltemal. Gepraat van ernstig, die twee Namibiërs wat gebrand het, die brandslagoffers daar in daai geweldige groot brand van Rehoboth. Ek wil net gou-gou vir julle wys, 'n stukkie daarvan wys. Dit is onder beheer gebring die naweek, maar hierdie is net 'n klein greep van wat daar gebeur het. Sit af daar agter, sit af. Wat regeer jy dan? Baie dankie vir die bydrae wat ons gekry het. Dis 'n sukses, dis 'n klein greepie wat op sosiale media was, maar die brand was heeltemal buitekant buite beheer gewees en die burgemeester van Rehoboth, Enrico Junius, en sy vriend Quentin Doofie Diergaard, het 60% plus brandwonde opgedoen. Dis iets verskrikliks. En toe is hulle gehaas na die groot skuur hospitaal toe in Kaapstad. Ongelukkig was die hospitaal vol, het nie beddens gehad nie. En toe is hulle verwys na 'n ander hospitaal toe. Maar dit maak nie saak nie. Wat baie goeie nuus is dat hulle onmiddellik, wel die dokters hier het onmiddellik gereël dat hulle oorgeplaas word Kaap toe. En hulle was toe bekend gestel aan 'n wêreldbekende
spesialis. En hy het ongelooflike navorsing gedoen. Die ou se van is kleintjies, Dr. Wayne kleintjies. Ja. En hy het onmiddellik gesê hy is gereed om hulle te help. Nou wat hy gedoen het is hy vat basies van die vel sample en dan word dit behandel en dan word dit later weer oorgeplant op die pasiënt. Okay. In 2015 het hy internasionale roem verwerf. En die tegniek is basies om die vel van die pasiënt te oes, in 'n broeikas te sit, te kweek en dan weer op die pasiënt oor te plaas. That's incredible. En dit was 'n wêreldeerste. So we're saying that these two gentlemen are now in the hands of the best. Dr. Wayne Klein. Fantastic. Well done. Wêreldspesialis in Suid-Afrika. So dis absoluut wonderlik. Is net baie jammer ongelukkig vandag gebeur het, plaaswerkers was besig om te swys by 'n hek en toe het van daardie vonke die veld aan die brand steek. Maar hulle is kritiek, maar hulle is stabiel. Dit is wonderlik. Yes. Dat spesialiste so vinnig kan hande vat. And especially this time of the year, I mean, that what we've just seen in the video that we brought you, which was basically everywhere on social media, is incredible how the wind can actually manipulate that fire into any direction. Wel, and it's, you know, you just don't see it coming. Jy dink jy is nog veilig op die oomblik en dan all hell breaks loose. Weet jy wat is scary, Kaufeee? Ek het al gehoor daarvan, maar mense het dit nou hier regtig sien. Dis 'n fire tornado. Ja. Van die hitte. Dan begin daai tornado vorm. En daai ding soos wat hy beweeg, so vinnig as wat hy beweeg, steek hy alles in die brand. En jy kan hom nie stop. And the other thing is that fire demands oxygen, so it sucks the oxygen right in, and that is what creates then these, what do you call these little tornadoes and what. And they, of course, they just spread that fire like crazy, isn't it? They just dump the flames wherever it is. Ons het nie gelees of gekry of weet op hierdie stadium van hoeveel plase afgebrand het nie. Right. Maar dit was 'n geweldige brand en neem tog kennis van die gevaar. Die land is bitter droog van hoek tot kant, links na regs, bo tot onder boere en kampeerders en almal wat die paaie gebruik, jy weet, moet tog nie daai stompie uitskiet by jou venster nie. Dis maar net hierdie tyd van die jaar is krities dat ons moet omgee. Yes, wat het jy nog? Then on the front pages of the Namibian this morning, an interesting article. Namibian cheetahs released into Indian wildlife park. Environment Ministry believes cats will survive amid negative reports. 8 wild cheetahs that left Namibia for India on Friday were released into the Indian wild by the Indian Prime Minister Narendra Modi on Saturday. So the cheetahs arrived on Saturday and were released into the Kuno National Park Wildlife Sanctuary in the central Indian state of Madhya Pradesh. I hope I pronounced that right. So Wie weet Kaufeee, dit is 70 jaar gelede wat luiperds uitgesterf het in Indië, 1952. Wow. En hierdie proses is nou al baie lank aan die gang. En hulle het besluit dit moet saamval met die 72ste verjaardag van daardie Indiese prins, premier, nee? En dis baie interessant as foto's van die Boeing 747 wat se voorkant geverf is. Oh, especially for those animals. Dit is baie. En natuurlik 'n mens moet baie geluk sê aan ons vereniging hier in Namibië wat gehelp het met dit, die Jagluiperd Bewaringsfonds. Okay. CCF. Hulle was eintlik verantwoordelik vir die herbekendstelling in Indië. Ja. So Namibië het regtig vir sy ding gedoen en die personeel van die CCF het saam met die jagluiperds gereis en daar was natuurlik 3 mannetjies, 5 wyfies en so almal van hulle so tussen 2 en 5 en 'n half jaar oud, maar hulle het veilig by hulle bestemming aangekom. So dis wonderlik. But surely all the homework must have been done to ensure that they've got these roaming meadows and also what kind of animals will they be hunting there? Do they have gazelles and stuff? As jy daaraan dink dat daar was luiperds gewees. Okay. So die navorsing is gedoen en hulle word nie in 'n dieretuin gesit nie. It's in a park. In 'n park, absoluut. En aanvanklik was dit nie goedgekeur nie. Aanvanklik was daar baie vrae rondom dit en die proses gaan al 'n klomp jare. So die jagluiperds is Vrydag vanaf die CCF se sentrum buite Otjiwarongo na die internasionale lughawe Siakatako vervoer waar die kratte in die Boeing 747 gelaai is. Ja. So daar is dit. So dis wonderlik dat hierdie ding uiteindelik kon plaasvind en dat Namibia kon help.
En Namibia het verseker dat elke stap daarvan reg gedoen is. Karma Land sê goeiemôre, hy het 'n lekker nat bloemfontein. Sy sê ook gaan hulle gewoond raak aan al die sterk curry. Ja. Nou? Dus hier voor die tyd het hulle 'n bietjie curry gekry. Ja, nee, verseker. En dan Charmaine Lou van Swakopmund, sy sê ook môre julle twee, môre Charatjie. Lekker om jou vanoggend hier so op die show te hê. Ons hoop jou naweek was baie lekker. Chara het hierdie wonderlike foto gevat gisteraand by 'n sundowner in Swakopmund. Sy bly letterlik in die dorpsgedeelte van Swakopmund. She stays in the city center, and always when there are these beautiful sunsets, then Chara goes and takes a couple of photos. Always nice to see those photos, Chara. Please don't stop. Baie nice. En ons het vanoggend op sosiale media, het ons van Joffie, het ons 'n foto gekry oor die, nie die eerste keer nie, maar 'n baie unieke gesig, en dit is 'n jagluiperd en daar in die Bata Park, en vir die Mango Park. Okay. En dis baie ongewoon vir jagluiperds om daar gesien te word. So ek dink miskien môre met Bewaringsdinsdag. Ja. Maar ons het ook 'n spesiale uitsending môre, ons gaan nou daaroor praat. Miskien moet ons vir Joffie bel dat hy 'n bietjie vir ons vertel van daardie jagluiperd wat hy daar afgeneem het. Rarig, baie mooi. Goed, dan het ons nog iemand van Kenia wat ons hierso gejoin het. Ja, vanoggend Eben Benadi. Eben wat ons ook al by ons op die show was. Eben, is lekker om jou te sien. Ek hoop jou dad is ook op die show en al die ander Namibiërs wat daar is, dat hulle begin inlog hierso by InfoStream sodat ons julle in Kenia, that we can inform you in Kenya what is happening in Namibia as we go along. Dis nou wonderlike nuus. Eben, baie dankie, baie welkom. Jy het jou woord gestand gedoen. Ja. Jy is 'n man van jou woord. Jy het gesê ouens, sodra ek ingesettel is en sodra ek rustig is, soos Rousseau heel, hy is nou weer op pad na 'n nuwe venture toe, maar hy het gesê sodra ek ingesettel is, gaan ek weer met julle kontak maak, en dit wys julle net die krag van sosiale media. Ja. Wat ons nou al besoek is in Kenia. Jy weet mos daai mense in Kenya, ek dink is die Maasai. The Maasai, those they jump into the air like that. So Eben visited them over the weekend, and we got a video, a clip from Eben as well, obviously a tourist attraction. And then Eben joined in, and it was surprising to see that Eben could jump almost as high as they did. So well done, Eben. Eben, dis vir die van julle wat nie van Kenia, hy sien die jong swart baard ou met 'n lyf van wat ek dink 'n klomp mans graag sou wil hê. Hy is fiks en hy's sterk en hy's baie mooi gebou. So ek kan dink hy het 'n paar lesse. Ja, nee, dis die white man can jump. Nee. So dis daar. Die Iran ding. Kyk, die tonge was los oor die Iran, die hele proses. En die ouens het regtig waar klippe gegooi daar in die Leonardville omgewing. Okay. Jy weet, en gesê dat hierdie Iran ontginning, sou dit goedgekeur word, gaan dit die water besoedel. Ja. Nou, Kaufeee, ek bedoel, ons ken Leonardville, ons ken daai omgewing. En water is nou nie een van die kommoditeite wat nou volop daar is. Ja. Jy weet. Ja. En dit was, die boere het net gesê, ons is nie gelukkig met hierdie ding nie. Want die ontginningsproses gaan beteken dat daar besoedeling gaan plaasvind. So, Uranium One het toe nou beloof. Hulle het saam met 'n klomp leiers saamgekom, en hulle het gesê daar gaan geen besoedeling wees nie. Die boere of die gemeenskap hoef nie bekommerd daaroor te wees nie. So, die maatskappy se naam is Headspring Investments. Hulle het beloof dat hulle gereeld watermonsters sal neem om seker te maak dat daar geen besoedeling in die water is nie. Maar hulle wag nog vir die groen lig van die Namibiese regering voor hulle kan aangaan. Ja. So die maatskappy is tans besig met eksplorasiewerk naby Leonardville, en nou ja, dis ten midde van die vrees dat die ondergrondse waterbronne kan besoedel word. Maar die ouens het beloof hulle gaan dit nie doen nie. So kom ons kyk, dis 'n Kazakhstanse maatskappy, en hulle gaan 50-50% met die Namibiese maatskappye saamwerk. So kom ons hoop die ding werk. Ja. Want dit beteken baie vir Namibië. Ja, natuurlik. Jy weet, ons beskik oor die bronne. So die kwessie is net, gaan dit sorgvuldig noukeurig gedoen word, sodat die boere of die gemeenskap in die skade bly. So daai stukkie nuus, ons gaan dit ook maar net volg, soos wat ons aangaan. Kom ons kyk gou-gou, Tsumeb, die uitsettings en die hervestiging van mense, dit gaan nog steeds aan. Dit nog nie opgehou nie, ons het al 'n paar keer daaroor gepraat. Dis nou 'n klomp mense wat geraak word deur die uitsetting. Daar's 47 erwe wat uitgesit is, maar daar's 3000 mense wat gehelp moet word.
Nou, hoe help jy 3000 mense met 47 erwe? Ja. Net 47 erwe op hierdie stadium is gereed om beset te word, maar daar's 3000 mense wat behoeftig is vir grond en verblyfplek. Ja. So Tsumeb het groot probleme en nou ja, ons kan daar's 'n klomp onsmaaklike goed wat tans daar gebeur, maar ons laat dit, ons hoop net dat Tsumeb se munisipaliteit vinnig daaraan kan aandag gee. Die ander ding wat slegte nuus is op 'n maandagooggend, nie net op 'n maandagooggend nie, maar aangaande nuus is dat besighede in Windhoek en in Namibië, al hoe meer besighede het gesluit. Op hierdie stadium net totdat die koerant geprint was daar 18 maatskappye wat finaal gesluit het. Met ander woorde, hulle het finaal hulle deure toegemaak. Nou Kaufeee, dit beteken werksverliese. Dis iets verskrikliks. That's terrible. It's terrible. Opgehoopte skuld, Yes. onbetaalde belasting en minder ondernemings. Dit beteken plekke wat leeg staan in Windhoek en in ander dorpe. En dis nie die einde nie. Op hierdie stadium is daar 133 besighede wat sê hulle gaan net tydelik of hulle het net tydelik hulle deure gesluit, maar hulle kyk of hulle weer aan die gang kan to restart, and that in itself is not an easy Ja, feat. maar die ander ding is weet jy dat daar is terugbetalings, die Ontwikkelingsbank van Namibië sê dat daar terugbetalings agterstallig is van bykans 263,5 miljoen op hierdie stadium. 36 kliënte se rekeninge is tydelik opgeskort. So as jy na die kettingreaksie kyk daarvan, Yes. jy weet, dan is dit nie goeie nuus nie, maar jy het nou die dag vir my gesê dat 'n klomp van jou vriende, mense wie jy ken, Ja. moes noodgedwonge hulle besighede sluit. Yeah. That is the case, especially the vulnerable, shall we call them small to medium enterprise businesses. We've seen friends, people in our social circles, whether it is a hairdresser or whether it is a small renovations company. You know, these small businesses, especially businesses that also are work from home, you know, those organizations are really feeling the brunt of it in terms of making ends meet. And for that, you know, the costs of advertising and promoting the organization, you know, that becomes also a bit difficult. So speak to us, speak to InfoStream Namibia. If we can help, we would like to help. And we believe that our rates are very, very reasonable. So if you're out there and you need a little bit of a push, jy het 'n hupstootjie nodig. En sê natuurlik ook baie dankie. Thank you to all those organizations that are supporting InfoStream Namibia already. Thank you very much for what you're doing for us. En julle sal opmerk hierdie week het ons nuwe adverteerders, nuwe deelnemers. Yes. Elke dag gaan ons aan jou bekendstel. Jy weet Kaufeee, as jy dink in 2020 het in terme van lenings was daar 1.5 miljard se lenings is aangegaan. I see. Nou die vraag is, ons het gepraat daaroor verlede week en voorverlede week, banke op hierdie stadium is stadig of traag om huurkope goed te keer. Ons het gepraat van die nuwe motormark, hoe lank ons moet wag voordat hy toestemming kry of goedkeuring kry om 'n motorkar te koop. Dieselfde met persoonlike lenings, dieselfde met besigheidslenings, dat die banke al hoe meer traag of versigtig is eerder om lenings toe te staan. Nou ja, aan die een kant verloor en maak besighede toe. Mense verloor hulle werk. Al hoe meer mense staan in toue. Dan kom die hele kwessie van hongersnood. Families kan nie voorsien nie. En die banke wil nie meer lenings toestaan nie. Maar mense verstaan hoekom. Want as jy kyk na daai bedrag van 1.5 miljard, 2.6 miljard in 2021 en reeds 2.7 miljard vir die eerste 7 maande van verjaar in terme van lenings. Dis groot bedrag vir 'n land soos Namibië. Yes. Jy weet. Yes. Nou goed, mense verstaan dit, maar aan die ander kant al wat ek kan sê is ouens staan saam. Ons kan nie net dood eenvoudig maar net laat gaan en vir die een vir die ander en sê, "Well, tough luck vir jou my pel." Ja. Jy nou maar jou company verloor jy dit. Dink bietjie mooi oor wat gebeur. Dink bietjie mooi aan die kettingreaksie. Yes. Is dit 'n kwessie van sorry my chom, jy het jou besigheid verloor nie. Daar's bietjie meer as dit. En ons kan baie lank hieroor gesels. And always remember, the economy is determined by how well the economy is doing, is by the flow of money.
Okay, so typically what has happened, obviously COVID and all that kind of stuff, if I say that word, I just cringe even more and more and more. But effectively what happens if the flow of money stops flowing, the effect that it has all the way down the line is unbelievable. Geld is maar soos water, weet jy? Ja. En die geld moet vloei, and if there's no cash flow, then Ja, kyk, jy weet, not that good. jy was self lank met finansies betrokke geweest. Jy weet wat die wisselwerking is daarvan. Maar as ek sê, die hele ding van besighede wat toemaak en die samesyn, die wisselwerking onderling van mense, hulle kliënte ens meer, ly skade. Yes. En dis 'n ongelukkige een ding. Dis soos bome wat uitgehaal word wat lank gevestig was. Right. Sodra daai bome uitgehaal word, is dit nie 'n kwessie van jy plant maar net weer een in sy plek nie. Jy kan, maar dit vat jare voordat daai wisselwerking en die interaksie weer van so 'n aard is dat dit gesond is dat die interaksie plaasvind. Yes. Dis nie net 'n kwessie van maak toe, maak aan en oop, ek is Bob se oom nie. Dit werk nie so nie. And perhaps we should organize another interview with Eben de Klerk, our economic advisor to InfoStream, to actually chat about whether the economy is turning, because we've heard the terrible inflationary rates that are going up and all that. Oh, but we don't want to speak on this Monday all about these grim and somber things, Dirk. Maar ja, ek hoor Kaufeee, ek hoor wat jy sê, maar hier wat dit is maar maandag blues en ons het ek en jy het nou 'n paar keer ons het gereeld gepraat oor hierdie SIM-kaart registrasie. Oh yes, Jy yes. weet maar niemand praat. Ons praat nou oor waar dit vandaan kom en moet dit gebeur. Where are we on that, by the way? Wel, wat tans gebeur is dat niemand praat oor die onderskepping van inligting wat gedoen gaan word nie. Jy weet, hoe gaan dit gestop word? Maar 'n prokureur, Apollos Shamakeleni, Right. hy het 'n uitspraak gelewer en hy het by gesprek by UNAM. En toe het hy gesê, mense wat skuldig bevind word aan die misbruik van onderskepping van inligting, Ja. privaat inligting, Ja. kan 'n vonnis van 10 jaar tronkstraf of R100,000 opgelê word. Wow. So hier's 'n ou wat besorg is daaroor. En ek dink ons almal is besorgd daaroor. Want is hierdie proses goedgekeur en is dit mooi deurdink? Ons weet in Suid-Afrika is dit nou al lankal in plek. Daar is dit 'n kwessie van dis soos brood en botter. Jy kan nie net 'n SIM-kaart gaan kry nie. Ja. En Namibië is ons nog gelukkig, maar hierdie is 'n teerpunt van SIM-kaarte en die registrasie daarvan. En die bewakers op die wet van onderskepping of die regulering van onderskepping moet bietjie huiswerk doen. So ons gaan kyk wat nog hier gaan gebeur. Hierdie ding net tog nie gaan slaap nie. So kom ons kyk na boodskapies vandag. Yes, messages are coming through. Lizelle Kotses says ons het 'n land, maar housing sal 'n probleem bly. Ja, ons stem heeltemal saam. Eben Benadi sê Asante Sani. Asante Sani. Ja, die Sani, dis nie die kar nie. Ja. Hy sê net Asante Sani, dit beteken baie dankie in Swahili. Daar leer ons iets. Daar het ons dit. Ja. Daar het ons dit. Ja. Ah, baie dankie Eben. Stuur vir ons. Yeah. So we went to a very special place, Dirk and I, last week, which we are not going to tell you where we were. But in tomorrow's show, we're going to reveal all of that. We've got a really special show for you tomorrow. So make sure that you stay tuned on to InfoStream on what do we call it? Conservation Tuesdays. Conservation Tuesday. Dis wat ons Dinsdae noem. Ja. Ons het ek moet dan sê weer eens baie dankie aan Barta vir die batterye. Ons het vir Monique gevra sy moet kyk of sy dalk môreoggend ook vinnig kan kom inloer. Okay. Om net oor een van haar gunsteling projekte te gesels. Sure. Maar ons bydra môre gaan hoofsaaklik oor ek dink is 'n wonderlike bydra tot bewaring in Namibië, maar ons sal vir julle môre daai inligting gee. Kom ons gaan kyk gou-gou na advertensie intussen. Vintage Bar and Grill. At Vintage, we simply love our music. We have a variety of live bands playing in our beer garden every Friday and Saturday from 2 to 6. From Wednesdays to Saturdays, our great DJ keeps the place rocking from 7 to 12 in the evening. We also have karaoke every other Thursday where you can come and sing your heart out. So I guess you can say it's a music lover's paradise? Vintage Bar and Grill. Always a good time.
en Barta, baie dankie nogmaals. So, jep, Kaufeee, kom ons kyk so vir oulaas nog gou wat is daar op ons boodskapies vir vandag? Yes, on the messages coming through at this particular point in time, we've just had Lizelle Kotze, the last one, but looking at the weather. In the interior, cold to cool at first. In the south, the central and eastern regions, otherwise partly cloudy and cool in the south. Elsewhere, sunny and mild to hot, a fresh southerly to southwesterly wind in the interior and also except in the northeast. There we go. The coast partly cloudy and mild with fog patches this morning. The wind moderate to fresh southerly to southwesterly. Maximum temperatures for today in Windhoek 23. We can see that it's definitely going to stay a bit cooler. Swakopmund 18 with Walvis Bay also at 23. Then Katima Mulilo at 36, Ondangwa at 35, Otjiwarongo at 30 and Riobot at 23. Mariental today 21 with Keetmanshoop at 18, so we can see that Keetmanshoop is going to be a little bit cooler. And then going into the east of the country, let me just have a look. I don't have the details for Gubabas or Beitepos. We haven't had that for quite some time. Ek wonder wat het jy verkeerd gedoen? Ek weet nie, maybe it's the Met Office, but maybe something is not working in those areas. Gubabas, arme Gubabas, daai boere, julle kry nie inligting by ons. Yeah. Sê gou, wat is daai cautionary note weer daarbo? The cautionary note is called Arctic air in the south, central and eastern regions tomorrow. So we don't see this cold going away quickly. We're probably going to have to sit it out until Wednesday or Thursday. Ja, maar dan wonder ek die Vrystaaters sê dit daar's reën. Ja, want Bloemfontein het gesê dit is nat by hulle. Ja. So yeah, because we don't have these satellite pictures today. Ja, ons het ongelukkig dit nie so hou vir ons op hoogte en dan ook vir julle by die kus, daar's 'n klomp aktiwiteite daar. Dit help net vir ons dat ons weer voorspelling en dit wat ons met julle deel net so 'n bietjie meer korrek is. Ja. Ek dink ons gaan dan stadig eers afstap en maandag klaarmaak. Soos ons sê, môre is 'n baie spesiale uitsending wat ons alreeds gedoen het, maar dit gaan lekker wees om dit regstreeks met julle te deel. En terwyl dit speel kan die ouens nog steeds hulle kommentaar vir ons gee, Ja, nee, dit natuurlijk. is korrek. Yes, we will be En dan watching it as we go along. Woensdag het ons ook 'n nuwe gas. Ja. Dis die begin van 'n reeks wat ons gaan gesels so Woensdagoggend. Ons kan seker sê wie ons het. Ons het Rudolf hierso. Ja. Rudolf is Woensdag by ons hier op die bank en ons sien baie uit daarna en dankie vir Rudolf se wonderlike kompliment. Hy het gesê die lewe is ernstig genoeg en julle twee ouens maak dit so gemaklik in 'n lekker kuier atmosfeer dat ons baie graag sal deel word van julle uitsending. Is daar mense wat dink dit is hopeloos te informeel? En moet die show meer formeel wees? Jy het nou die dag die vraag gevra. En ek het baie daaroor gedink. Ons kan eintlik vir die mense vra, hulle moet nee. Shall we wear ties? Julle kan gerus vir ons laat weet. Yes. Moet ons dalk baie meer formeel wees, jy weet. Ja. Ons het besluit van die begin af ons gaan 'n gemoedelike atmosfeer skep as van die gesprekke ernstig is en formeel is. That's gonna be so. Ja, sure. Maar nou ja, ons bly by 'n lekker koppie koffie, ietsie om te eet en lekker om saam julle te gesels. Laat weet vir ons wat julle dink. Julle kan dit na die tyd doen of op ons WhatsApp nommer +264 81 432 8233. En net om te bewys dat ons wel daarna kyk, gaan ek vir Karretjie sê baie dankie vir die foto wat jy al gestuur het vanoggend oor die daar sê uit dit Die vliegtuig. Ja. Die vliegtuig met daai gesig van die luiperd voorop. Dit is baie goed gedoen. Ek moet regtig waar sê. So ons kyk na ons WhatsApp boodskapies en so meer. So julle is baie welkom om vir ons te So stuur. Eben Benadi sê nee, hou dit soos dit is asseblief. Okay. Dankie Eben. Jy het vir ons En Zelly Kotze sê ook so. En Sonja Breitschneider het gesê sy is bietjie laat, maar sy is hierso. Dankie Sonja. Daar sê sy het halgeweer geskiet die naweek, het ek gesien. Ja, die kleiduif. Okay. Clay pigeon, isn't it? Is that what it's called? Dis 'n baie lekker sport. A lot of fun. Is bietjie duur, maar dis baie lekker. Dis nou regtig waar hand-oog koördinasie en so. Just don't show Zelly how to do it because that would just endanger me when I come home late at night. Weer sou dan. Weer ons gaan moet ons nou vir jou wag vir daai koekies.
Kaufeee, ek dink dis veral eers van ons kant af. Dis van ons kant af. Thank you for joining us here on InfoStream today, Monday, the 19th of September. We'll see you tomorrow. En as julle gaan TV kyk na daai begrafnis, dit gaan 'n epic wees. Ja. Epic. Ons gaan môre 'n lekker episode hê. Ons sien julle môreoggend. Cheers vir nou. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.